Welkom by die Weersentrum. Vroeg maandagoggend het 'n afsnylaag gevorm net vanaf Namibië se kus wat ongewoon is die tyd van die jaar, maar nie onmoontlik nie en is verantwoordelik vir die nat, koue en winderige weer oor die westelike dele van Suid-Afrika. Die reën gaan ook later die week Gauteng bereik. So kom ons kyk na jou voorspelling. Dit bly bewolk en koud met nog reën en donderbuie wat gaan strek en beweeg oor groot gedeeltes van die Noord-Kaap, later dele van die Weskus, asook die Swartland en dit sluit in die Vrystaat en Noord-Wes bereik, waar die Suid-Afrikaanse Weerdiens waarsku teen hewige donderbuie wat kan lei na haal asook swaar reën en meer as 50 mm is moontlik tot en met Woensdag wat plek kan lei na kitsvloede. Ligte reën in die voorspelling vir die Laagveld asook motreën langs die oostelike platoorand met wyd verspreide reën en donderbuie wat gaan beweeg oor die Noord-Kaap, dele van die Kalahari en die Karoo bereik asook die Swartland en later dele van Noordwes. Dis bewolk met 'n kans van donderbuie oor die Swartland vanaf die middag net 21 in Clan William. Suidoostewind gaan later optel in Kaapstad met 'n maksimum van 20 asook in Hermanus en Robertson. En dit sluit in Swellendam. Dis koelerig langs die suidkus met temperature wat onder 20 bly. Dis mistig aanvanklik in Nelson Mandela Bay, asook oor die sentrale dele van die Oos-Kaap. Later gaan 'n noordoostewind optel langs die kus, reënbuie moontlik vanaf die kus met net 21 in Oos-London en dit sluit in Port St. John's. Dit bly koelerig die middag oor die sentrale dele. Digte mis dinsdagoggend vir dele van KwaZulu-Natal, veral oor die binneland met latere temperatuur van 20 in Pietermaritzburg, noordoostewind vir die kusgebiede met 21 in Durban en 22 in Richards Bay. Dis koud aanvanklik met 'n paar miskolle in Mpumalanga, later net 'n 17 in Ermelo en is 'n bewolkte dag met ligte reën asook motreën langs die oostelike platoorand en in dele van die Laagveld net 20 die middag in Zenien en 'n noordoostewind gaan optel in die Bosveld. Dis ook 'n koue oggend vir Noordwes, maar dan later gaan 'n lastige noordoostewind waai met maksimum temperature onder 20 en teen Dinsdag aand bereik die reën baie die westelike dele. Dit bly bewolk, koud en reënerig oor groot gedeeltes van die Noord-Kaap. Donderbuie kan lei na oorstromings en haal is moontlik oor dele van die Kalahari Dinsdag. En dan in die Vrystaat mistig aanvanklik in die ooste, later gedeeltelik bewolk met 'n noordoostewind wat waai. Koud aanvanklik in Gauteng net 3 grade in Vereniging. Daai lastige noordoostewind gaan ook die middag waai met 20 in Pretoria. En daai afsnylaag lê net vanaf Namibië se kus en sal reënbuie bring vir Lüderitz asook Ketmanshoop en die suidelike dele. Dis 'n koue oggend in Windhoek, Omaruru en Otjiwirangu met temperature net so bo 20 oor die noordelike dele. En dan Woensdag gaan die reën en donderbuie stadig maar seker ooswaarts versprei oor die sentrale dele van Suid-Afrika in Noordwes en die Vrystaat. En dan teen Donderdag gaan die winterreëns ook Gauteng en dele van Mpumalanga bereik. Dit is nogals ongewoon vir die tyd van die jaar, maar nie onmoontlik nie. En dit gaan koud wees in Johannesburg met net 14 grade. Wel, dis al van my. Onderhoof mooi weer. Geniet jou dag.